Die nogmaal is een van die dinge wat deur die kerk, veral die Romeinse kerk, gebruik en misbruik word om gevangenskap te veroorsaak. Nou, julle sal sien, ek het nou vanmôre geen voorafbeplanning nie. Ek gaan niks lees nie, maar maak ek al my boeke toe. En ons gaan die nagmaal gebruik met die doel dat dit nie 'n ritueel moet wees nie. Vandag is nie 'n spesifieke dag nie. Dis ook nie nag nie. Party mense sê jy moet dit in die nag doen, want dis die nagmaal. Kan jy glo? Dis Afrikaanse woord. Niks met die nacht te doen nie. Maar hulle hou die nagmaal in die nag. Dis nie 'n sekere tyd nie. Ek het nie sekere klere aan nie. Julle het nie sekere klere aan nie. Ons het nie voorbereiding gedoen nie. Want dis alles rituele. Maar wat is die nagmaal? Ons net gaan kyk wat het gebeur toe Yeshua dit gedoen het saam met sy disippels die eerste keer. Hulle was by mekaar met die Pasga. Nou wat is die Pasga? Die Pasga kom uit Egipte uit. Toe hulle uit Egipte uit getrek het, het Vader die Pasga ingestel. Dis die slag van die lammetjie. En hoe hy geëet moet word. En dit moet elke jaar herdenk word. En wat was die herdenking? Hulle herdenk die verlossing uit Egipte uit. En wat het hulle verlossing teweeg gebring daai aand dat die eersgeborene moet sterf nie, die lam wat geslag is. En so herdenk hulle dat jaar vir jaar. En toe Yeshua die nagmaal ingestel het, was dit die laaste Pasga. En daar's baie mense wat dink die Pasga is vervang met die nagmaal. Maar dis nie wat gebeur het nie. Yeshua het die Pasga vervul. Hy was die lam wat geslag was. En hy bewerk vir ons verlossing. Hy veroorsaak dat ons nie sterf nie. En hulle herdenk die Pasga. Maar dit moet op 'n sekere tyd wees. Sekere tyd van die jaar. En dit moet op 'n sekere manier gedoen word. Streng voorgeskryf, want dit wys heen na Yeshua. En daar gebeur dat hy bedien die Pasga. En dit sluit 'n ete in. En terwyl hy besig is met dit, hy het nie vir sy disippels gesê, ek gaan 'n nuwe instelling maak, ons gaan nou vanaand dit doen, julle moet nou gereed wees. Hy het dit nie gedoen nie. Hulle is besig met die Pasga. En hulle eet, en hulle gesels. En terwyl hulle besig was, toe vat hy die brood. Hulle was besig om brood te eet, en hy vat die brood, en hy breek dit, en hy gee vir elkeen 'n stukkie. En hy sê, hierdie brood, is my liggaam wat vir julle gebreek gaan word. Nou, hulle natuurlik nie eers maar verstaan wat hy sê nie. Kyk, ons kyk groot oor wat bedoel hy. En hy breek die brood. Hy sê, soos ek die brood breek, gaan my liggaam gebreek word vir julle. Vat dit en eet dit. En julle moet gereeld dit doen. Hy sê nie hoe gereeld nie. Hy sê wanneer nie. Hy sê dan, wanneer jy die brood eet, dan dink jy aan my liggaam wat vir jou gebreek gaan word. En toe vat hy die wyn, en hy gee vir elkeen wyn, hy stuur 'n beker om. En hy sê, dit is my bloed, wat ek vir julle gaan stort. En ek kyk hom weer snaaks aan. En hy sê, dit is die bloed van die nuwe verbond. Ek stort my bloed vir julle, want julle bloed is besoedel. Julle bloed het die dood in, my bloed het dit nie. En ek stort my bloed vir julle. Ek besoedel my bloed ter wille van julle bloed, dat julle kan gesond word. Hy stort sy bloed vir ons. En hy sê, julle moet dit herdenk. Maar hy sê nie hoe gereeld nie. Hy sê nie wat 'n manier nie. Hy sê, wanneer jy die beker drink, dan drink jy aan my bloed wat ek vir jou gestort het. Ek het jou vrygekoop. Die oordeel wat op jou moes kom, kom op my. En dit gaan nou gebeur. En hulle kyk om weer. En toe hulle klaar is, toe gaan hulle Getsemane toe. En daar het hy gebid. En hy was tot die dood toe benoud. Want hy het geweet wat gaan gebeur. Sy vlees gaan gebreek word.
en sy bloed gaan gestort word. En toe gebeur dit. Hulle is nog in die tuin, hier kom die Romeine. Vooraan, een van sy disciples, verraai hom. Judas, geld. Vir geld. En dan was, ja, nie so dom wees. Ons doen dit nog steeds. Ons word omgekoop met geld. En ons verkondig al sy evangelie vir geld. Ons doen dit. En Judas doen dit. En die Romeine faam. En hulle vat hom na die owerpriesters en die veroordeel hom. Hulle kry vals getuienis. En hulle veroordeel hom en die volgende dag die son uitkom. Vandaar af na Pontius toe. En Pontius sê, ek sien geen skuld in hierdie man nie. Ek hoor julle beskuldigings. Julle sê ek moet dood maak. Ek sien niks nie. En hulle gebruik politiek. Hulle pers hom af. Hulle sê, as jy 'n vriend is van hierdie ou wat homself koning noem, is jy 'n vyand van die keizer. En ons gaan vir die keizer sê, en hulle dink jy gaan jou uiteinde wees. En hy sê, is reg, maak hom dood. En hy lewer Yeshua oor aan die Romeinse soldate. Nou as jy nie al wreedheid van gehoor het, is die Romeinse soldate. As hulle geen niks aan om iemand dood te maak, dit is wat hulle doen. En as hulle niks aan om iemand te verskeer nie, om in stukke te skeer nie, om hom dood te martel nie, dis wat hulle doen. Dis die koninkryk van Eister wat hard is. Dis bekend daarvoor, hy is hard. En hulle verwoes hom. Hulle breek sy liggaam. Gaan kyk hoe lyk die afbeeldings wat die Romeinse kerk vir jou wys van Yeshua wat die kruis hang. En my keer niks, daar loop sy druppeltjie bloed van sy voorkop af van die doringkroon. Die profete sê, hy het nie meer soos 'n mens gelyk nie. Hy was stikken. Hulle het hom so geslaan, dat jy sy ingewande kon sien van buite af. Dit is nie oorlewering, dit staan in die profete. Jy kon sy organe deur sy ribbe sien. So het hulle hom vermorsel. En hulle gespot. En toe kruisig hulle hom. 'N kruisiging is baie seer. Dis pyn, dis die ergste pyn. Maar eindelik versmoor jy. En die kry nie asem nie. Manier wat jy ophal, kry nie asem nie. En toe die volgende dag is dit nou 'n spesiale saad. En die Jode sê, nee, maar hierdie mense wat hier in die kruis hang, kan nie hier hang op die Sabbat nie. Hulle moet af. Die Romeine sê, nee, maar hulle moet eers dood. En die Jode sê, nou maak hulle dood. En hulle breek hulle bene. Maar toe hulle by Yeshua kom, toe dink hulle, hy lyk dood. Kom ons kyk eers, en hulle steek 'n spies in sy sy om te kyk of hy dood is. Hy was nie dood. Maar daar kom nie bloed uit nie. Daar kom water uit. Hoekom? Want hy het sy bloed gestort. Voor ons letterlik, hy het gesê, as jy hierdie wijn drink, kyk, hy disciples het nie geweet waarvoor hulle is nie. Toe hulle die nagmaal gebruik. Hulle het nie geweet dit toets hoe dit gaan lyk as hy liggaam gepreek word nie. En hulle het nie geweet letterlik gaan hy sy bloed stort, maar hy was so geslaan, so mishandel, en was leeg. Hy het sy bloed vir ons gestort. Hy het ons offer geword. Ons gebruik die broodjie en jy sien hom aan die kruis. Dit is sy liggaam wat vir jou gebreek is. Dit is sy bloed wat vir jou gestort is. Ons weet, en ons het vir gehoor van die nagmaal, ons allemaal het al duisend keer gehoor. En die brood wat het is en die wyn wat het is. Ek dink ons moet so 'n bietjie net nog lees. Matteus 26 vers 26 sê, terwyl hulle eet, neem Yeshua die brood. En nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan sy disippels en sê, neem eet, dit is my liggaam. Toe neem hy die beker en nadat hy gedank het, gee dit aan hulle en sê, drink almal daaruit, want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. En dan vat ons die brood, en ons dank ook, en ons eer het. Maar hierso, en Markus, Lukas, Johannes, en die rest van die Nuwe Testament, weet ons, en ons praat baie van die nagmaal,
Wat beteken daai precies? Hier is my lichaam. Breek dit. Hy breek dit en sê, dit is my lichaam. Psalm 22 sê dit precies. Hoe lyk 'n gebrekte lichaam? Ek sê, my God, waarom het U my verlaat? Ver van die hulp van die woorde van my gebrul. My God riep ek bedags, maar hy antwoord nie. Iets slags, en ek kan nie swyg nie. Die gebrekte lichaam. Toch is hier die heilige wat woon onder die lofsange van Israel. Op U het ons vaders vertrou. Hulle het vertrou en U het hulle uitgered. Dis die bloed wat gestort is. Uitgered. Hulle het U aangeroep en U het ontvlug. Op U het hulle vertrou en beskaamd gestaan. Terug by die lichaam. Maar ek is een wil en geen man nie. Is wat van die mens en veracht dier die volk. Almal wat my sien, spot met my. Hulle steek die lip uit en skree die hoof en sê, laat het aan Jahwe oor, laat hy hom bereid. Laat hy hom bevry. Hy het ons beaanhoop. Is nie net een stik in die lichaam nie, dis een gebroke hart ook. Jan sê, Yeshua steeds, hier is dit wat my die moederskoot uitgetrek, wat my veilig laat rus het, aan my moederse bors. Dat my ding kan waai vir Johannes gesê, daar is jou moeder. En vir sy ma gesê, daar is die seun. En dan gaan hy terug aan die kruis en sê, aan hier is ek oorgegee van geboorte af. Van die skoot van my moeder af is nie my God. Wees nie ver van my af nie, want die nood is nabij, want daar is geen helper nie. Baie stiere het my omsingel, sterktes van Basa met my omring. Sien hulle die mense rondom die kruis wat spot, terwyl hulle hulle mond teen my oopspaal, soos een leeuw, wat verskeer en brul, terug by die gebroke lichaam. Ek is uitgestort soos water, al my beender raak los, my hart het soos was geword, het het gesmelt binne my ingewande. Is dit net wijn en brood wat ons eet nagmaal hou? En sê, my kracht is verdroog soos een potskerf, my tong kleef van my verhemelte, en U leem my neer in die stof van die dood. Is nog steeds, hier is my lichaam wat vir julle gebreek word. Hier is hoe dit lyk. Want die honde het my omsingel, my bende kwaadoeners, het my omring, en het my hand en my voete neergrawe. Al my beenderen vertel, hulle kyk, en hulle sien met welgevalle, op my neer. Hulle verdeel my kleer onder mekaar en werp die lot oor my gewaad. Maar U, Jahwe, is nie ver nie. My sterkte maak toch gauw om my te help. Hy was benauwdheid. Red my siel van die swaard. My enigste uit die mag van die hond. Verlos my uit die bek van die leeuw. Uit die oorings van die buffel sit U my verhoor. Ek wil U naam aan my broers vertel. Dis wanneer ons dit saam doen. In U vergadering U prys. Julle wat Jahwe vrees, prys om al die nakomelinge van Jakob, vereer om. Ja, vrees om al die nakomelinge van Israel. Want hy het die ellende van die ellendige nie veraag, of vervoei, en sy aangezicht vir hom nie verberg nie. Maar hy het gehoor, toe die hom aangeroep, en om hom. Die hele stuk gaan aanmaak, dit is genoeg. Dat ons net bykie nog meer tyd kan spandeer en sien. Hier is my lichaam wat vir julle gebrek is. En dit gaan hier in en wat beteken dit? Hier is die bloed wat gestort is. Wat beteken dit? Hoe lyk dit? Ja, dankie. Dankie Stefan, dit is precies wat die herdenking beteken as ons nagmaal hou is. Wat Stefan nou gedoen het is om te herdenk en te bedink wat het gedoen.